Ons kom tot die, ons in die gesels, besef ons hoe kerk besig is om te verander. En die verandering gaan wees oor, te praat ons oor die historie, en as julle die skakels wil hê, dan kan julle vir David vaal van die paus. Julle weet mos, wat is hy nou? Wat is hy nou? Is hy Benditus nie, wie is hy? Ek kan nie onthou, is hy Francis of soeets, nee. In die skakel, is hy besig om met ons Pinksterkerke van Amerika, ek gaan nie name noem nie, te praat. Hy kontak oor Skype, die, was mos oor Skype, nee, 'n videokonferensie met een van die groot gemeentes, ek praat van mega gemeentes, in Pinkster, vir samensmeltings. En dit is ook self nie so erg nie. En die Pinkster ou sê, maar dis wonderlik, maar 'n week daarna, tot hulle samensprekings met die moslims, vir samensmeltings. En ons praat toe nou daar oor, en ons besef oor, dat kerk werkelijk waar gaan wees van mense, soos jylle, ek waardeer jylle wat vanoggend hier is, ek weet daar is 'n klomp op vakantie, en ek weet daar is 'n klomp wat siek is, so ek, maar die feit dat jylle hier is, glo my, God sien dit raak, en hy is besig om sy ware kerk op te rig, en te mobiliseer vir sy koninkryk, want die aanval is nie meer ver nie, die aanval is hier. Ek weet nie of julle weet nie, dat ek het gister aan die lees ek ook op Facebook, het was Paul Washer wat daar oor gepraat het, ek weet nie of jy haar comment gesien het, dat in Nigeria, wat hy praat toe, want iemand vraag toe vir hom, waarom preek jy verskillend by verskillende, hy is nou die lande, so, in Amerika preek jy op so'n manier, in Nigeria of ander plek preek jy op so'n manier. Toe sê hy, en ek sien toe Suid-Afrika in die hele selle preek, hy sê, Amerika het ek gaan dit nou in Engels sê, soos hy gesê het, casual Christians community. Met ander woorde, toe dink ek aan Suid-Afrika, ons is dit ook, want ons sê almal ons is Christene, maar ons, en die ander kant, in Nigeria, preek hy heel iets anderste, want in Nigeria, doen die mense moeite, loop met hulle Bybels onder hulle hand, terwyl hulle doodgeskiet kan word. En daar was nou onlangs, duisende, wat, uitgewis is, in Nigeria, dat die moslims mense, dat is die geloof, ingaan, en voor die voet doodskiet. So, en dit kom hierna toe ook, geloof my. Maar dis nie waar ek wil preek, en waar ek wil met jou wil praat is, ons is besig om te praat oor, te reis saam in die psalms, en ons het nou vir die laaste twee weke het ons gekyk na psalm 1, maar ek het gesê, moet nie worry nie, ons gaan nie deur al die psalms sê, so, maar psalm 1 het ons gesien, en ons het gehoor, dat die Here sê daarso vir ons, dat ons, as ons werkelijk waar rigting in ons leven hê, dan moet ons nie goddeloos wees nie, en ons moet ook nie in die kring van die spotter sit, die waarby ons ook betrek kan word, en wat dit beteken is, om dit wat God in ons levens doen, net teen te staan nie, met ander woorde, dit is spot. Ok, en toe het ons laat week gekyk na, jy weet, hoe om gelukkig te wees, want hy begin om, wel gelukzalig is die man, maar van morgen, amper sê ek vanavond, het voel soos aand, met die koue teruggoed, nee, kyk ons na Psalm 3. Nou, voordat ons by Psalm 3 gaan uitkom, is 'n psalm wat David geskryf het. Maar wil ek eerstens by jou stilstaan,
by 2 Samuel 15 tot hoofstuk 15 tot hoofstuk 18. Kan ons dit lees? Nee, ek joke net hoor. Ek wil vir jou net die storie daar agter vertel. Hierdie storie gaan oor wat in hierdie tydperk wat hierdie gebeure plaasgevind het, het Dawid hierdie Psalm 3 geskryf. Nou om Psalm 3 te kan verstaan, wil ek nou net gou vir jou die agtergrond skep. So vir huiswerk, gaan lees 2 Samuel 15 tot 18. OK. Nou in die Psalm, in die Samuel, gaan dit oor Dawid en sy kinders. Spesifiek Dawid en Absalom. Nou, Absalom was hierdie seun van hierdie groot koning Dawid. Maar wat baie slim was met 'n fyn strategie wat hy gevolg het. So hy was nie sommer net Absalom Dawid se seun nie. Hy was werklik waar hierdie mens wat strategie, so hy kon 'n goeie oorlogs persoon gewees het as jy dit nou so gesê het. En hoe wat doen hy? Hy speel met sy pa se gevoelens. So baie kinders ook kom en met 'n gevoelens speel en jy probeer manipuleer en jy om jou pinkie draai en goed. Om sy wy te kry. Gaan sit hy vir 4 jaar lank. Hoor nou mooi. Gaan sit hy in die stadspoort van Jerusalem. Ek weet nie wat se poort dit was nie. Sit hy vir 4 jaar lank en elke liewe mens wat verbygaan om na Dawid toe te gaan, vertel hy vir hulle hoe sleg is Dawid en dat hulle nie Dawid moet vertrou nie. Maar Dawid los het, want ek dink hy het seker gevoel dat sy seun is, jy weet sy raadgewers het vir hom gesê, "Hoe Dawid, jy moet nou 'n plan maak met Absalom." Dan sê ek dink Dawid het seker gesê, "Maar los hom." Dis sy tiende fase, het sal verby gaan. Klik het jy bekend nie, nee. Maar so het gegaan en Absalom het toe gegaan en vir sy pa gesê, hy gaan Hebron toe, om daar so een bykie dinge te gaan doen en so aan. Maar in Hebron gaan Absalom en hy gaan bring een klomp mense om samenswering teen Dawid te pleeg. En Dawid kom te hoor daarvan en hy vlug. Dink jy daarin, hierdie machtige koning wat Goliat doodgegooi het met klippe, wat Beere met doodgemaak het, wat groot armies, wat selfs vir Saul aangegaan het, vlug vir sy eie kind. En die Bybel sê daar so, en hy het 10 byvroue agtergelaat om na die stad te kyk. Maar, maak nie sin nie. Ek dink hy het hierdie magtige weermag en hy los vrouens om na sy stad te kyk. Ek weet nie of dit tannies is wat gestooi het of iets. Maar, hy los hierdie vroue en hy vlug. En hy kom in opstand tegemoet met Absalom. En in die geveg verloor daar 20.000 mense hulle lewens tussen Dawid en Absalom. En Dawid sê vir sy mense, het hy sy mense by hom, sy krygers, moet hom nie seermaak nie, bewaar hom. Maar ons allemaal ken die story wat jy op sonnaskool geleer het, en dit is dat in die geveg het Absalom gery en sy hare het aan die boomse tak gehang. So hy het lang hare gehad. En is toe dood. Doodgemaak en so. En die Bybel vertel vir ons dat Dawid in hierdie tyd so baie gehuil het en geween het en gerou het dat sy raadgevers vir hom kom sê het, Dawid, jy kan nie so aangaan nie. Die mense gaan dink, jy is een lafaard. Die mense gaan dink, jy is nie een koning werd nie. Maar nog steeds het hy
gehuil. En hier kom Psalm 3 en hy begin so. Ek het so baie vyande, Here. Baie kom in opstand teen my. Daar is talle wat van my sê van God kom daar vir hom geen hulp nie. Maar u Here, beskerm my aan alle kante. U herstel my aansien. As ek na die Here roep, antwoord hy my van sy heilige berg af. As ek gaan lê, slaap ek goed. Ek word ook weer wakker, want die Here sorg vir my. Ek is nie bang vir 10,000 mense wat van alle kante af op my toesak nie. Kom toch, Here, help my, my God. U het nog altyd my vyande se mag verbreek. U het die aanval van die goddelose afgeslaan. Hulp kom net van die Here af. U laat dit goed gaan met u volk. In die Psalm het ek so paar lesse vir ons vanmorgen uitgehaal, wat ons net so bietjie moet gaan luister daarna en wat ons kan toepas in ons lewens. Want ons allemaal, selfs ek, kom op 'n tyd waar jy net weer introspeksie moet doen en weer kyk na jou lewe en weer kyk na jou omstandighede en dit wat God vir ons gee, toepas in ons lewens en deel maak van ons lewens. En die eerste ding wat ek leer, wat David hier gehad het, is 'n realistiese geloof. En dat ons nie 'n onrealistiese geloof moet hê nie, maar 'n realistiese geloof. En hierdie realistiese geloof, in die eerste plek, leer vir my, dat jy eerste moet bid. En wat dit beteken, mense, is, baie keer wil ons, in ons tyd, wil ons so graag alle dinge, alle bronne, alle maatstawwe wil ons in ons lewens toepas en wil ons gaan en alle hulpmiddels, of het nou mense is, of het nou werksmiddels is, of wat ook al het alles is, wil ons eers vat en kyk of het nie werk nie. En dan, soos een nou gesê het in die koerant, op 'n keer, ja, ek lees ook koerant, het hy gesê, Suid-Afrika is op pad en die laaste uitweg wat Suid-Afrika nog het, is gebed. Dit is verkeerd. Want wat David vir ons hier leer is, dat alles begin by gebed. Maar dat gebed nie moet dit begin word by iemand anders nie, maar dat gebed moet begin word by Leon. Want wanneer Leon in 'n situasie is, wanneer Leon in die moeilikheid is, moet Leon eers begin bid. En soos jy nou, Steven Joubert, ek weet nie of jy hom ken nie, hy reis baie rond en preek, vertel hoe hy eendag in 'n gemeente gekom het, en 'n persoon na hom toe gekom het, ek dink was 'n dame gewees, en vir hom gesê het, sy is so opgewonde, want 500 mense van die gemeente het vir haar gebid. En Steven Joubert sê toe vir hom, dit is fantasties, maar, wat sal gebeur as jy in 'n gemeente kom, in Namibië, daar in die noorde van Namibië waar hy was, en die kerk vol is, chock and block vol, met 25 mense, en as hulle 'n spesiale geleentheid het, 31, hoe sal jou gebed wees, as daar net 31 mense. En soos Steven Joubert sê, moet nie verkeerd verstaan, is wonderlik as daar selgroepe vir jou bid, is wonderlik as daar gemeentelede vir jou bid, is wonderlik as daar van al die mense wat jy vorm te bid, maar gebed, sy krag begin, om jy heel Jesus, dan na God toe te gaan, en te bid soos David. David het nie gegaan en sy raadgevers, en vir alle ander mense gesê, kom bid vir my nie, hy het eerst gegaan, en gaan God raadpleeg, en gesê, Here, ek kom na u toe, maar gebed, ga nie net oor, wanneer ek in moeilike situasie is, dan bid ek nie,
Gebed is om te sê, wanneer die son skyn om te bid, wanneer dit goed gaan om te bid, wanneer dit sleg gaan om te bid, wanneer dit in moeilike tyd is om te bid, wanneer dit goed gaan, wanneer daar kos op my tafel is om te bid, wanneer daar nie kos op my tafel is om te bid. Wat gebed, soos wat David vir ons hier leer, is 'n leefwyse. Is nie net 'n eenmalige ding om te doen nie. So Dawid se realistiese geloof maak dat hy eerste bid en oral bid. Jy weet ons is geneig om net op sekere plekke, wanneer ek in die kerk is, of wanneer ek te bid. Gebed is 'n voortdurende verhouding wat ek met God het. Met ander woorde, ek is gedurig deur in kontak met God. Is beter as 'n selfoon. Is beter as die internet. Dis 'n lewendige sein, as ek dit met alle respek kan sê, wat altyd oop is vir my en vir jou. So Dawid sê vir ons, 'n realistiese geloof is ek moet myself leer om in die eerste linie van gebed te wees. En dan in die tweede punt, wat realistiese geloof ons leer, is om ons te bewaar in die moeilikheid en nie van die moeilikheid nie. God het nooit beloof dat hy ons sal, ja, hy het beloftes dat hy ons sal bewaar in goed, maar ons almal kom op tye in ons lewens waar ons in aanraking kom met moeilike goed. Moeilikheid, swaar kry. Maar God het nooit gesê, ek gaan jou wegvat van dit af nie. Maar wat hy sê is, ek vat deur jou dit, ek is saam met jou daar. En wat David daar vir ons leer is, God beweeg nie van sy posisie af nie. Hy is altyd op sy heilige berg. Die probleem is, God beweeg nie, maar ek beweeg. En wanneer ek beweeg, wanneer ek op 'n afstand van God af is, dink ons en ons sê, maar waar is God? Hoekom is God nie hier nie? God het nie beweeg nie. Dis ek wat beweeg. En Dawid sê, kom in hierdie tyd en hy besef tot hierdie, hy sê, hy kom en hy deel sy krisis. En hy sê, Here, hier is so baie vyande hier rondom my. Daar is so baie mense wat sê, Here, help my. Ek is in die nood, ek is in die probleem. Maar hulle het beweeg. En ons moet net altyd besef, dis God wat altyd standvastig is in sy weë. Ons moet net besef, dis God wat altyd die standvastige rigting vir ons wys. Ons moet net weer op 'n plek kom waar ons rigting weer na God toe wys en besef dat hy die een is wat alles in beheer het. Al val Suid-Afrika mense, al kom daar mense met machine guns soos in Nigeria om ons af te maai, omdat ons Christen is. Dis nie God wat beweeg nie. Dis ons wat in sy skuilplek moet ingaan. Dis ons wat moet gaan sit daar by hom soos Dawid. En dis hoekom Dawid gesê het, die Here is 'n sterk toren en ek vlug na hom toe. Hy het nie gesê die Here beweeg oorals in my krisistye agter my aan en nee, die Here is die sterk toren, ek moet na hom toe gaan. Dit is wat realistiese geloof is. Om te weet dat die Here saam met jou in die probleem en in die situasie is. En dan realistiese geloof gee my 'n diep wete dat God altyd daar is vir my. Dat sy liefde nooit van my af. Paulus kom en dan sê hy, wie kan my skei van sy liefde af? Wie kan my skei van sy genade af? Niemand, maar niemand nie. En dit is die wete wat ek en jy moet altyd voor hê. Want weet julle wat? Baie keer kom 'n mens in die bediening en jy kom met die mees ons sekere mense te doen, omdat mense hulle situasies koppel en hulle geloof koppel aan die sigbare, maar nie aan dit wat hulle weet nie.
En dit is dat God altyd daar vir my en vir jou is. Dat hy nooit, ooit beweeg nie. Dat sy liefde nooit vir my en vir jou weg sal gaan nie. En het kan jy onthou wat ons gesing het. Amazing love. Besef jy vanmorgen hoe groot God se genade is. En David kom en hy besef dit, dat hierdie groot God nooit van ons sal weggaan nie. Maar ek wil gou vir jou story vertel, Martin Luther, jylle allemaal ken van Martin Luther, die groot kerke voor my, was by geleentheid so mismoedig, in sy eie donkerse lewe, dat hy eindelijk gepraat het, en hy gaan dit nou vir jou so herhaal, soos wat hy gesê het, en dan kan jy ook sê, ek praat Latijns. Deus absecondentus, wat beteken, afwesige God. En een dag in die tydperk, wat hy om so een ding beleef het, kom sy vrou by kamer uit, en daar die tyd, wanneer iemand doodgegaan het, het jy rouwkleren aangetrek, swartkleren, en jy het een ding oor jou kop, oor jou gezicht gehad, gewoonlik swart. En die sy vrou kom uit die kamer uit, en hy vra, wie is dood? En sy antwoord hom, dit lyk asof Martin Luther sy God dood is. Nou rou ek maar saam met Martin Luther. En dit het hom so geruk, dat het sy hele wese verander het, en jylle weet wat het Martin Luther op die ou end van die dag gedoen. Maar toe hy besef, wat die diep wete daar is, wat David ook gehad het, en dit is dat God ons nooit verlaat nie. Realistische geloof, leer my, van God se rus. David kom en ek dink is vers 5 wat hy al gesê het. Here, ek slaap. En as jy dit gaan vertaal in Hebreeus is, kan jy dit ook vertaal na die verlede tyd toe, wat sê, ek raak aan die slaap. En hoe baie van ons, wanneer ons in krisistye is, en wanneer ons dinge wat ons pla, dan beïnvloed tot ons slaappatroon, ons nie kan slaap nie, ons nie tot rus kan kom nie. Maar realistische geloof leer my van God, sy rus, om in sy rus in te gaan. Dat selfs wanneer ek in moeilike situasies is, want hoekom slaap ek? Want ek weet dat God is in beheer, en wanneer ek in beheer wil wees, en God nie in beheer is nie, wanneer ek wil my eie ding doen, is wanneer ek onrustig raak en depressief raak, want ek wil beplan, en my planne kom nie tot stand nie, moet ek leer om in Godse rus, en in sy plan in te gaan, waar sy rus is, so dat ek ook rustig kan wees, want het jylle geweet, hoekom ek het noem, dat ons in Godse rus moet ingaan, is, die Bybel leer vir ons, dat God openbaar sekere dinge, selfs in ons slaap, maar wanneer ek angstig is, en wanneer ek, hoe sê die mense, as jy, jy is jittery, nee, jy, glo my, as jy op baie stadium in jou leven is, dan hoor jy nie God se stem in jou leven nie, en jy hoor nie wat God vir jou in gedagte het nie, en ons moet tot op een plek kom, so dat ons in God sy rus kan ingaan, want in sy rus is sy openbaringe, in sy rus is dit wat hy vir ons in stoor het om met ons te wil deel, so dat wanneer ons in rus kom, wanneer ons in tot bedaring kom, is wanneer ons weer tot insig kan kom, om weer net weer te kan connect en te reconnect met God, en dat ons weer kan sien en sê, Heere, nie deur my krag nie, nie deur my goeie werke nie, maar deur u krag, deur u genade, kan ek dit doen.
En dit is wat David vir ons leer vanoggend. Dat ons een realistische geloof moet hê. So realisties, dat maak nie saak wat met my gebeur nie. Al is my eie kinders teen my om my lewe te soek. Al wil hulle my dood maak. Al kom die vyande hoe na my toe. Ek hoef nie te vrees nie. Ek hoef nie angstig te wees nie. Want God is in beheer. En ek dink, dis het in hierdie tydperk waarin ons leef, is dit werklik waar iets, wat die psalm baie duidelik vir ons wil leer, is om ons vertroue in God in te plaas. Is om werklik waar sy krag deel in ons lewens te maak. Sodat dit nie my krag is nie, maar sy krag. En dit is wat nagmaal vanmôre ook vir my en vir jou wil vertel. Realistiese geloof is dat ons nie vir onsself hoef die prys te betaal het nie. Maar dat hy die prys betaal het. En het jy agtergekom dat Psalm 3 met Absalom 'n tipe van 'n verlore seun storie is. En dan kom Jesus in die verlore seun storie. Dan sê hy, soos die verlore seun was ons, maar die Vader, deur sy genade, het gekom om vir my en vir jou, deur sy seun, deur die offer wat sy seun vir my en vir jou gemaak het, deel te kan wees van sy familie. Mag die Heere vanmôre hierdie woord vir jou seun oopbreek en dat jy daaruit kan leer. Heere, baie dankie dat ons vanoggend kan leer oor realistiese geloof. Want baie keer is ons onrealisties met ons geloof. Baie keer is ons net daar waar ons moet wees met ons geloof nie. Maar dan kom wys hy deur die voorbeeld van David, hoe lyk vermoë hart wat absoluut op u vertrou. Al is hy in die moeilikheid. Al is daar dinge wat teen sy pad kom. Heer, is u die een wat nog steeds in beheer is. Ja, ek wil bid vir elkeen vanmôre hierso, dat hierdie psalm werklik waar, hierdie impak sal maak, dat ons sal leer, wat sy betrokkenheid God in ons lewens het. En ek dank u daarvoor, in Jesus naam. Amen.